Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, 'n volmaakte versoening. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het. Romeine hoofstuk 5 vers 11. Die oneindige genoegsaamheid van Christus word gedemonstreer deur sy dra van die sondes van die hele wêreld. Hy beklee die dubbele posisie van die een wat offer en offerande, van priester en slagoffer. In die versoening wat vir hom gemaak is, sien die gelowige so 'n breedte en lengte en hoogte en diepte van doeltreffendheid, sien so 'n volledigheid van verlossing, gekoop teen so 'n oneindige koste, dat sy siel gevul is met lof en danksegging. Hy sien soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here en word verander in dieselfde beeld as deur die Gees van die Here. Die groot hoëpriester het die enigste offer gebring wat van enige waarde sal wees. Die wierook wat nou deur mense geoffer word, die misse wat gesê word vir die verlossing van siele uit die vaarvuur, is nie van die minste nut by God nie. Al die altare en offers, die tradisies en uitvindsels waardeur mense hoop om verlossing te verdien, is dwalinge. Christus is die enigste sondedraer, die enigste sondeoffer. Priesters en heersers het geen reg om tussen Christus en die siele vir wie hy gesterf het, in te tree asof hulle met die verlosser se eienskappe beklee is en in staat is om oortreding en sonde te vergewe nie. Hulle is self sondaars, hulle is slegs menslik. Gebed en belydenis moet slegs aan hom geoffer word wat eenmaal en vir altyd die heiligdom binnegegaan het. Christus het verklaar, en as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. 1 Johannes hoofstuk 2 vers 1. Hy sal almal wat in geloof na hom kom, volkome red. Die ouer broer van ons ras is by die ewige troon. Hy kyk na elke siel wat sy aangesig na hom wend as die verlosser. Die swaarste las wat ons dra, is die las van sonde. Hy sal die las van ons moeg skouers afneem. Hy sal ons rus gee. Die las van sorg en hartseer sal hy ook dra. Hy nooi ons uit om al ons sorg op hom te werp, want hy dra ons op sy hart.